Jesus praat met die Fariseërs. Maar aan allemaal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Johannes 1 vers 12. Matteus 22 vers 34 tot 40 en hoofstuk 23 vers 1 tot 36. Jesus was bezig om die mensen in die tempel van God te leer, toe een groep Fariseërs bij elkaar gekom het om hom te ondervra. Hulle het die wet van Moses baie goed geken en kon dit uit hulle kop uit opsê. Leermeester, het een van hulle gesê toe hy naderkom, wat is die grootste opdrag in die wet? Jesus het hulle geantwoord, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, met al jou krag en met elke gedachte. Hierdie is die eerste en die grootste opdrag wat in die wet geskryf staan. Jesus verduidelik toe verder, daar is een tweede opdrag wat net so belangrijk soos hierdie een is, en dit sê, jy moet jou medemens lief hê, soos jouself. Maar wat beteken hierdie opdragte? Wou iemand weet, Jesus het hulle geantwoord, God moet altyd bo aan jou lys wees. Jy moet hom lief hê en eer met alles in jou, met alles wat jou krag gee en met alles waaroor jy dink. Niks is meer belangrik as God nie. Dit is wat die eerste opdrag beteken. Jesus roep toe 'n paar mense nader en sê vir hulle, die tweede opdrag beteken dat jy ander mense moet lief hê op dieselfde manier wat jy vir jouself lief is. Moenie iets van die ander terughou wat jy vir jouself sou genie. Julle moet lief wees vir almal. Moenie sekere mense beter behandel net omdat jy meer van hulle hou nie. Julle moet gee sonder om iets in ruil daarvoor te verwag. Julle het alles gratis ontvang, so julle moet dit ook gratis uitdeel. Die Fariseërs wou toets of Jesus enige iets sou sê wat nie met die Torah ooreenstem nie. Die Torah is die wet van Moses, die wet wat alle Jode volg. Die Fariseërs het aangehou om moeilike vrae vir Jesus te vra. Jesus sê toe vir hulle, Fariseërs, julle is onderwysers van die wet, maar julle is nie aan die wet gehoorsaam nie. Julle is altyd op soek na kortpaadjies. As julle sê dat julle die wet gehoorsaam, moet julle ook alles doen wat die wet beveel. Moenie vir ander sê om te doen wat die wet beveel, as julle nie daar dieselfde opdragte kan uitvoer nie. Die Fariseërs was baie belangrike mense en hulle daarvan gehou om raak gesien te word. As daar 'n troue of 'n fees was, het hulle op die belangrikste sitplek aan die tafel gesit. Mense het vir hulle baie respek gewys wanneer hulle in die dorp rondgeloop het. Jesus leer ons dat geloof nie 'n gewildheidskompetisie is nie. Al doen ons al die regte dinge aan die buitekant, wil God hê ons moet met ons hele hart vir hom lief wees. Jesus leer sy volgelinge dat ons liefde vir hom kan wys deur sy woord te lees en alles te gehoorsaam wat ons daarin leer. Ons ontdek, Jesus wil hê ons moet hom lief hê met alles wat ons het. Ons wys ons liefde vir hom wanneer ons sy woord gehoorsaam. Memoriseer. Jy moet die Here jou God lief hê met alles wat jy is en het. Niks in jou lewe mag vir jou so belangrik soos God wees nie. Hierdie opdrag staan bo aan die lys. Maar daar is 'n tweede opdrag wat langs hierdie eerste een op die lys staan. Jy moet ander mense lief hê soos jouself. Matteus 22 vers 37 tot 39.